Goeiedag. Prof, dan wat gee as opskrif vir sy bespreking oor Jeremia? By God is daar altyd hoop in 'n hopelose situasie. Moet nooit vergeet om die Here ernstig op te neem nie. Die profeet Jeremia het in Jerusalem gepreek van net voor die val van Jerusalem af tot net na die val. Hy het sy mense gesmeek om hulle sonde te los en die Here voluit te dien. Anders gaan God hulle straf en hulle tempel en land laat vernietig. Die mense wou hom nie glo nie. Hulle het nie gedink God sou dit doen nie. Hy is dan die beskermer van Jerusalem en die tempel is mos syne. Hy sou mos nie toelaat dat die valse heidense gode omwen en sy stad vat nie. Het hulle geredeneer. Daarom het Jeremia se waarskuwings vir hulle hol en leeg geklink. Met hierdie valse gerustheid het die Judeërs maar aangegaan om te maak soos hulle wil. Op die Sabbat het hulle wel nog tempel toe gegaan en hulle offers gebring, maar dit was ook maar al. In hulle gewone alledaagse lewe het God eintlik nie 'n plek gehad nie. Hulle het mekaar bedrieg, die armes uitgebuit, geroof en gemoor. Deur die week het hulle voetpaadjies by die afgode draaie gemaak, waar allerhande onsedelikhede op die spyskaart was. Hulle het nie besef dat wat regtig by God tel, nie die offers is nie, maar hulle gehoorsaamheid en diens aan hom. Jeremia het tot vervelings toe oor hierdie dinge met die mense gepraat, maar hulle wou nie luister nie, en uiteindelik was God se geduld op. Hy stuur toe die koning van Babilonië om hulle te straf. Hy kon dit doen, want hy is magtig en in beheer van die geskiedenis. Ook die magtigste nasies is net instrumente in sy hande. Maar juis omdat God kan doen wat hy wil, kan hy ook uit die straf iets nuuts laat groei. Hy kan met sy volk 'n nuwe begin maak, want straf beteken nie verwerping nie. Hy sal hulle harte nuut maak en sy wet sal in hulle gedagtes ingeprent word. Sy gees sal hulle lei om te doen wat hy vra. Al is hulle in ballingskap, is dit nie die einde nie. Nee, hulle nuwe begin lê al om die draai. Jeremia herinner gelowiges daaraan dat hoop op God nooit beskaam nie, al lyk die situasie hoe hopeloos. Want wie op God vertrou, kan altyd bly hoop. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help vir ons ook om, wanneer dit partykeer met ons sleg gaan, te besef dat dit dalk net die nuwe begin is wat U vir ons wil gee. Dat ons altyd op U sal hoop, omdat ons hoop dan nooit sal beskaam nie. Dankie dat U die God van liefde bly, wat deur U Gees ook vir ons wil vernuwe. In Jesus se naam. Amen.